Hou op om ou idees te glo. Dikwels sukkel ons om op te staan na 'n teleurstelling, na ons geval het, om dit so te stel, seer gekry het, omdat ons 'n houding het, 'n mindset het wat nog vasgevang is in 'n manier van twyfel en teleurstelling. En ons probleem is dan dat ons almekaar op dieselfde manier kyk na dinge en bly dink na oor daardie dinge en dan sukkel ons om op te staan en 'n nuwe koers te kry, want ons bly as dit ware in daardie kringloop van gedagtes vasgevang. Een idee wat ons byvoorbeeld het, is dat alles eers reg uitgewerk moet wees tot in die fynste detail voordat ons kan begin opstaan. Ons wil as dit ware 'n Google Maps hê wat voltooid is wat ons direk sal neem na ons bestemming. Maar die lewe werk nie heeltemal so nie. Google Maps is nie altyd heeltemal akkuraat nie, want dit neem soveel tyd vir hulle om altyd net op datum te bly met dinge. Ek het op pad byvoorbeeld na 'n troue by 'n heel ander plek uitgeland, net omdat die venue se naam, die vergaderingsplek se naam verander het en niemand dit op Google Maps aangedui het nie. Ons is bang om te bly opstaan en aan te gaan, omdat ons gewoond is aan 'n bepaalde manier van dink. Dis gewoonte denke. En daarom twyfel ons aan onsself en twyfel ons aan die moontlikhede vir die toekoms. Ons weet nie of ons in staat daartoe is nie. So die punt is, as daar begin besware in 'n mens se gedagtes opkom, dan moet 'n mens hulle een vir een vra, is dit waar? Is daar 'n ander moontlikheid? Deesdae kan 'n mens selfs die kunsmatige intelligensieprogramme gebruik wat hulle gratis beskikbaar stel om te vra vir alternatiewe moontlikhede, net om jou aan die ding te sit en op 'n ander manier te laat kyk na die dinge. Een voorbeeld van iemand wat totaal opgehou het om in sy ou idees te glo, is Paulus. Onthou, hy was so oortuig van sy ou idees, op daai stadium was dit vir hom sy idees, dat hy bereid was om die volgelinge van Jesus te vervolg, totdat hy ontmoeting met Jesus gehad het op die pad van Damascus. En toe het hy al daardie idees, as het ware uitgegooi, op 'n ander manier begin dink en glo en 'n volgeling van Jesus geword. Hy skryf so mooi vir my in Filippense 3 vers 7, maar wat vir my eers 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. So sy nuwe manier van dink het nou geword, wat as ek vanuit Christus se perspektief kyk? Wat as ek het ter wille van Christus doen? So hy het almekaar met Jesus daaroor gesels, hy het 'n ander vat, 'n ander greep op sy gedagtes gekry, 'n ander invalshoek begin nader en dit het hom gehelp om op te staan en ons het vandag die meeste briewe van hom in die Bybel. Jy sien, sy invalshoek het verander en daarom het sy idees ook verander. Die goeie nuus is, jy hoef nie al die antwoorde nou al te hê nie. Jy het beter as Google Maps om jou te help. Jy het vir Jesus Christus wat bereid is om jou persoonlike gids te wees op hierdie pad van ontdek en op die pad van nuut opstaan, sodat jy weer verder kan groei en 'n lewe kan hê van oorvloed. Leef geïnspireerd.